Brawe 1, kom in. Ek weet nie waar ek is nie. Dis so vreemd. Brawe 2, kom in. Identifiseer jou posisie, maar behou nog steeds sosiale afstand. Daar waar ek is, is die lig blou. Ek weet presies waar jy is. Is jy buite? Ja, het jy geweet? Want waar ek is, is die lig ook blou. Rita, ek dink ons is naby aan mekaar. Hy Margriet. Ek dink nie ek's alleen nie. Iemand behou nie sosiale afstand nie. Wat bedoel jy, Rita? Jep, nee, ek is definitief nie alleen nie. Iemand kan 'n chappie. Rita?